Ek weet nie wat is vloek nie. Ek maak miskien net geluide wat ander mense nie verstaan nie. So ek het hier groot geword in die Bosveld. Dis een plek wat ek daarom redelik goed ken, dink ek. En ja, ons het maar met beeste geboer van kleintyd af, soos wat hulle vandag sê bestaansboere. Dit was maar in my kleintyd was ons blankes maar almal bestaansboere. Ons moes na die Engelse oorlog, moet jy onthou, moes ons met niks begin nie. Daar was niks oor na daai oorlog nie. En ek het nog die nadraai van daai oorlog self gevoel. En so die mense het maar die beeste wat hulle gehad het gemelk. Gelukkig was die regeringsstelsel dink ek baie goed in daai tyd. Ons het spoorwegbusse gehad wat geloop het, ons het treine gehad wat geloop het. En die ouens het maar gemelk en geroom. Daai afgeroomde melk het maar die varkie groot gemaak wat jy later weer die winter geslag het om bietjie lekker saam met die beeste en die kudu wors te maak as jy 'n kudu kon kry, want hulle was baie skaars daai jare. En so het die ding maar gegroei. Die spoorwegbusse het die room opgelaai en dit is Johannesburg toe gevat na die groot botterfabrieke toe. En die geld was maar min. Ek weet my pa het maar sy tjekkie was maar 5 pond gewees en 7 pond 10. Maar daarmee het jy die werker wat jou gehelp het kon betaal en jy kon lewe met daai tjekkie. Jy kon met daai geldjie kon jy deurkom. Jy moes met hom deurkom. Daar was nie 'n ander plan nie. En dan in 1960 was die eerste persoon wat ek van geweet het wat wild verkoop het, was 'n ou baas met die naam van Willem Bekes op die plaas Harde Kraaltjies. En ek het vir hom begin jag in 1960. En daardie jare het hy vir my, hy het groot grond diskant gehad. Op daai stadium het hy in die Republiek 15.000 morge gehad, dit was toe nog nie hektare nie. En in die Botswana kant het hy 45.000 morge gehad in die Tuliblok. En ek het op die plekke gejag. En vir my het hy daai tyd betaal byvoorbeeld 10 shillings vir 'n rooibok en 10 shillings vir 'n bosbok. En vir 'n kudu en 'n blauwwillebees, 'n waterbok, 'n rooi hartbees en 'n krokodil het ek 'n pond gekry. Dit was wat hy my betaal het. En hy het vir daai bokke het hy gekry vir 'n rooibok het hy byvoorbeeld 5 pond gekry vir 'n groot, dis nou 'n groot ram. En vir 'n groot bosbok ram het hy 4 pond 10 gekry en vir 'n kudu het hy so van 18 tot 25 pond gekry. Dit was die prys van die wild daai jare gewees. Nou ons het nie koelkamers gehad nie. Ek het bedags nou maar die bokke gejag in die wintertyd wanneer dit koud was. As jy die bok geskiet het, het jy hom feitelik onmiddellik het jy sy binnegoed verwyder om oopgemaak agter dat die lug kon deurkom. En sy slukdarm uitgehaal, want dis waar hy eerste begin ontbind het, was waar die slukdarm hier in die bors kom en waar die blaas sit agter. Dis die twee plekke waar hy eerste sleg geword het. Nou daai goed het jy dadelik verwyder, dan jy die bok net maar onder 'n koelteboom ingesleep en hom toegemaak met blaartakke met blare aan. En so het jy net maar deur die dag gejag en vanaand het jy daai bokke gaan oplei. Dan het ons die bokke aan 'n balk opgehang. Laat hulle die nag, kyk dit was 2-3 grade onder vriespunt, laat die bokke koud word. Vroeg môre voor son uit het jy daai bokke afgehaal, hulle in 'n kamer gesit met 'n sementvloer wat die deur oop gestaan het, laat daai kamer koud geword het binnekant en dan jy 'n dik bokseil oor hom gegooi. Dan kon daai bok hou van maandag tot saterdag, ons het geskiet tot vrydag aand en dan saterdag môre vroeg het hy die bokke gelaai en mark toe gevat. Pretoria toe, daar het hy sy afsetpunte gehad waar hy die bokke gaan verkoop het. En ek dink dit was maar die moeder of die vader van die jagbedryf hoe dit begin het.